Het jy geweet dat God vir jou 'n baie spesifieke taak of take hier op aarde in gedagte gehad het toe hy jou geskep het? Dat hy jou gevorm en grootgemaak het om presies te wees wie jy vandag is, omdat hy jou nou, daar waar jy nou is, nodig het? Ja, niemand anders kan wees wie jy is, doen wat jy doen, op die manier wat eie aan jou is nie. Net jy. Dit maak 'n mens nogal bang en selfs, hoe kan dit waar wees, bloserig om te dink dat die grote God gebroke mens soos ons geplant het op plekke en maniere waar hy ons nodig het. Vandag wil ek jou vra, waarom dink jy is jy nou hier op aarde? Waarom is jy wie jy is en is jy daar op die plek waar jy nou is, waar jy binne die grootsheid van God sy genade kan leef? Dink so 'n bietjie hieroor. Dink nou saam met die Gees. Wat sou God nou op hierdie stadium van my lewe, op die plek waar ek nou is en die mense wat tussen ek beweeg, van my vra? As jy so 'n bietjie wil terugdeins, wil ek jou herinner aan een van die groot manne van die Bybel, Josua. Die man wat vir jare Moses se assistent was, totdat die gesterf het en God vir hom gesê dat hy nou die leiersels by hierdie groot skoene man moet oorneem om die volk te lei. Josua was bang. Hoor hoe gee God dan aan hom, saam met die opdrag dat hy dit moet doen, ook die belofte in Josua 1 vers 9. Ek sal by jou wees, soos ek by Moses was. Ek sal jou nooit in die steek laat of jou alleen los nie. Vertrou my blindelings. Wees sterk. Vertrou my met alles in jou. Liewe mens, vandag wil ek jou aanmoedig om te luister na die stem in jou hart en die eerste tree na dapperheid te gee met die belofte van God in jou hart. Onthou, dit is ek self wat jou hierdie opdrag gee. Wees sterk. Vertrou my met alles in jou. Moenie vir iemand of iets bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou waar jy ook al gaan. Kom ons bid. Vader God, U weet ek is maar soms 'n ou bangbroek. Dankie dat ek vandag weet dat as U iets op my hart lê om te doen, U dan saamstap, my vooruitgaan en my van alle kante beskerm. Ek volg U, Here, want U gee reeds krag. Amen.